Op die vooraand van die eerste wiskundevraestel in die matriekeksamen het 'n groot groep Afrikaanse wiskundeleerkragte vandag in Pretoria saamgetrek. Die Vereniging vir Afrikaanse Wiskundeonderwysers, of VAW, het 'n gesprek aangebied oor die gehalte van wiskundeonderrig. Verskeie onderwyskenners was onder die gassprekers. Hulle sê, hoewel Afrikaanse skole oor die algemeen goed vaar met algebra en meetkunde, is daar steeds uitdagings. Dis hulle taak om een van die mees gevreesde, maar ook belangrikste vakke vir leerlinge te verduidelik. Volgens die Vereniging vir Afrikaanse Wiskundeonderwysers moet dit nie net 'n skool se sportprestasies wees wat sy reputasie bepaal nie. So belangrik as wat dit is om 'n gebalanseerde leerling groot te maak, is dit vir 'n skool 'n bemarkingsinstrument wanneer hulle 'n uitstekende wiskundedepartement het. Onderwysers wat die gesprek bygewoon het, gaan nou begin kopkrap en bereken hoe om die vak se probleempunte op te los. Onderrigtyd is 'n groot probleem. Enige nuwe kurrikulum, dink ek, is onderwysers ook maar versigtig en te bang hulle dek nie al die inhoude nie, wat dit baie moeilik maak. Dan met meetkunde en waarskynlikheid wat nou in die hoofstroom wat almal nou moet doen, is dit onderwerpe wat leerders baie inoefening nodig het. Met die verandering in kurrikulum is daar amper geslagleerders wat nie almal in laer en junior sekondêre fase genoeg hiervan gedoen het nie. Die VAW glo sy lede tel onder die beste wiskundeonderwysers ter wêreld. Die doel van gesprekke soos vandag se is volgens hulle om leerkragte te bemagtig en te inspireer, omdat dit volgens hulle nie net 'n beroep is nie, maar eerder 'n roeping. Daniela de Plooy, eNuus, Pretoria.